Welkom by jou weeklikse sielsgedagte. Dankie dat jy tyd maak om vir 'n paar minute jou doenlysie eenkant te skuif, sodat jy tot rus kan kom in die een wat sy vrede en liefde soos 'n mantel om jou wil vou. Groot Amerikaanse sakeman word met uitbranding gediagnoseer. Sy dokter boek hom vir 6 weke af en stel voor dat hy na 'n rustige plek gaan waar hy vir 'n paar weke stadiger kan leef en homself weer kan vind. Een oggend tydens sy sabbatical, toe hy langs die see gaan stap, sien hy 'n visserman wat uitgestrek langs sy boot lê en rustig pyp rook. Dit was hom 'n vreemde prentjie. Hy vra toe vir die visserman: "Hoekom is jy nie uit op die see besig om vis te vang nie?" Die visserman het opgekyk en gesê: "Want ek was al vandag uit en ek het al die vis gevang wat ek nodig het." "Maar hoekom," vra die sakeman, "gaan jy nie weer uit nie en dan vang jy nog vis nie?" Die visserman antwoord hom: "Hoekom sou ek dit wou doen?" "Sodat jy meer geld kan maak, man," was die selfversekerde antwoord van die sakeman. "Dit kan vir jou groter rykdom bring. Dan kan jy 'n beter boot koop en jy kan beter visgereedskap koop en jy kan nog vis vang. Jy kan later 'n fabriek opsit en jy kan 'n groot sakeman word." "En hoekom sal ek dit wou doen?" vra die visserman. "Nee man, dan is jy mos 'n gesiene sakeman en ander gaan na jou opkyk. En weet wat, as jy nou klaar is daarmee en jy het genoeg geld gemaak, dan kan jy rustig aftree, jy kan agteroor gaan sit en die lewe sommer net geniet. Jy kan sommer net wees dan." Dis toe wat die visserman vir die sakeman antwoord: "Nou wat dink jy, doen ek nou reeds? Is ons koppe nie ook maar soos die van die sakeman nie? Ons leer immers van kleins af dat ons meer moet wees, meer moet hê, hoër moet klim, verder moet mik. En dan iewers te besef ons mis iets in die lewe. En dan behoort ons die vraag te vra: wanneer is genoeg nou genoeg? Is dit die moeite werd om aan te hou om so hard te werk, om lewenskwaliteit te verloor, om my gesin en my mense te verloor, om myself te verloor? Miskien is jou genoeg al genoeg. Miskien moet jy grense trek. Grense van jou genoeg. Grense van hoe hoog jy regtig wil klim, hoeveel jy regtig wil hê. Want op die ou end het niemand nog op hulle sterfbed gelê en gewens dat hulle meer tyd by die werk deurgebring het nie. Maar baie mense het al gesê: het ek maar meer tyd gemaak vir myself en my liefe mense. Die lewe gaan nie oor wat ons bymekaar maak nie. Dit gaan oor wie ons word, wat ons verander is, hoeveel liefde ons van God ontvang en hoe vir ons uitdeel. Kom ek en jy besluit vandag, wat is ons genoeg? En dan sit ons agteroor en kyk in die liefdevolle oë van God wat vir ons sê: vir my is jy genoeg. Kom ons bid saam. Here, ons dink dis net in ons moderne samelewing wat mense verlore in hulle werk kan raak. Maar blykbaar nie, want hoekom sou die psalmis dan duisende jare gelede geskryf het? Dis 'n vermorsing van tyd om vroeg op te staan en tot laat nag wakker te bly en jou mors toe te werk. Die Here gee vir almal wat hy liefhet hierdie goeie dinge in hulle slaap. Here, wys my wanneer is my genoeg genoeg. Help my om tevrede te wees met wie ek is en wat ek het. Help my om rustiger te wees, die lewe te geniet en soms net in U, by U te wees. Amen.